Weet jy dat God jou regtig liefhet? Weet jy dat hy sy lewe vir jou aan die kruis gegee het om vir jou sonde te sterf? Hy wil nie hê daar moet skeiding wees tussen jou en hom nie. En hy wil in jou kom woon deur sy Gees. Hy wil elke oomblik by jou wees. Hy wil jou lei, hy wil vir jou die antwoorde gee. Hy wil vir jou inlei in jou gebedslewe, vir jou help om reg te bid. Al het jy nie eens die regte woorde nie, gaan hy vir jou die woorde gee. En hy gaan met onuitspreeklike sigtinge vir jou intree. Hy wil vir jou help om te bid. Hy wil vir jou help om versoekinge te oorwin. Hy wil vir jou help om te verander, om al meer soos Jesus te word en sy beeld in hierdie wêreld te vertoon. So daarom, wat is die geheim? Die geheim is om elke oomblik onder die Heilige Gees se beheer te lewe. Hy het gekom om uit die swaar die seën te bring, om uit die goudrots die suiwer goud te bring. God wil jou seën. Hy wil jou lewe beheer. Hy wil jou gebruik in sy diens. Gee jou oor aan die Heilige Gees, dat hy met jou kan maak net wat hy wil. En bly gehoorsaam aan die stem en die leiding van die Heilige Gees wat in jou is.